Goeiedag, my naam is Chaka Erasmus. Ek het so 'n paar maande gelede met hoenders begin boer hier op my plot hier naby Pretoria. En toe het ek ewe skielik 'n duiwe probleem begin ontwikkel. My hoenders is semi-intensief, hulle loop in slaap in hokke om hulle te beskerm teen die katte en die dinge, maar bedags loop hulle buite en hulle kos word ook vir hulle buite gegee. En toe het ek 'n vreeslike duifprobleem begin ontwikkel. Die duiwe het vreeslik saam geëet. En toe het ek besluit wel ek gaan die duiwe deel maak van my boerdery. Ek gaan hulle kan saam eet, maar gaan so af en toe vir my 'n duifie skiet en gaar maak. Ek het dit gedoen, dis 'n ander video. Die duif, hoe ek die duif verwerk en hoe ek dit gaar maak en so. Maar toe het ek bietjie, ek het sommer op die ingewing van die oomblik daar by Pretoria Arms hier in Montana in Pretoria het ek ingestap en bietjie gekyk na Wimbux. My verwagting was ek gaan so R10,000 betaal vir 'n nekbreek Wimbux wat ou darme duif kan raakskiet. Wragtie, ek praat toe daar met oom John. Wragtie, die Wimbux, daar's toe 'n nekbreek Wimbux, 'n Chinese maak, 'n Sniper Afrilac vir R3,500. Dit sluit 'n klomp bybehore in. En ek was so verras gewees dat ek 'n Wimbux kan kry vir daai pryse. John het my beloof, jy kan op 20 meter kan jy 'n goeie groepering skiet met die Wimbux. En ek is toe so verras, ek koop hom toe sommer net daar. Stap daar met hom uit. Sê die rede hoekom ek so toe gegaan het nie, maar ek was toe nou verras. En ek het toe nou bietjie op die internet rondgekyk. Ek kry geen oorsig review van of resensie of enigiets van die Sniper Afrilac Wimbux nie. Niks op YouTube, nêrens. Toe besluit ek, okay, ek gaan nou maar 'n oorsig doen oor hom, 'n resensie en hier kom dit nou. En ek wil net ter aanvang sê, dit is 'n positiewe resensie, ek kan dit sommer nou al vir julle sê. So, ek gaan vir julle die Wimbux wys en wat ek gedoen het die afgelope 3 maande met hom. En. Right, hier kom dit. Nou vir die kontantbedrag van R3,500 of min of meer daar, as nou die prys wat ek onthou, ek nou nie, dit kan paar sent die kant of daai kant of paar rand die kant toe en daai kant toe wees, maar dis basies R3,500. Kry ek toe nou hierdie Wimbux. Sniper Afrilac. Met hierdie geweersak. Baie oulike geweersak met allerlei sakkies aan albei kante en so aan. Ek dink is 'n heel effektiewe geweersak vir Wimbux. Hy het 'n teleskoop en ja, 'n pakkie van hierdie patrone pellets. Hierdie kepsie en hierdie teiken. Alles vir so R3,500 hier by Pretoria Arms hier in die noorde van Pretoria hier in Montana se wêreld. En ek dink dis goeie waarde vir geld, veral vir die feit dat ek het omtrent in hierdie afgelope 3 maande het ek omtrent 500 pellets deur hierdie Wimbux gejaag. Ek het goeie groeperings behaal daar op daai teiken. Ja, ek sal daai plastiese sak nou nog gaan afhaal. Op daai teiken vir julle weer 'n paar skote skiet om vir julle te wys wat se groepering skiet hy. En ek het seker 'n goeie 30 duwe nou al geskiet en so 'n paar mossies en vinke. So ja, ek dink dis 'n is 'n baie ek dink is goeie waarde vir geld. So ek gaan vir julle 'n bietjie meer detail nou wys. Nou goed, hierdie Wimbux, as jy kyk na die afwerking, dit lyk vir my soos hout. Ek is heel tevrede met die afwerking. Hierso is 'n vatplek as jy die nek breek, ek sal nou vir julle wys.
beetje meer die actie en so aan. Die telescoop kom met die doppies. En hierdie achterste ding, hierdie een ding, een skroefie was los geweest binnen, die hout was uitgeweer in die binnenkant. Ek het sommer net een vierhoutjie daar in die gat ingedruk en daar is hy heeltemal reg. En ja, dus hoe hierdie wimbiks lyk. Heel tevrede. Ek is tevrede. Dan gaan ek julle wys hoe skiet hy. Ok, hier is die teken. Sommige so weggooi boksie of ding wat ek gevat het. Stuk wit papier, swart kruis met isolation tape. En dan hou ek sommer hier so hierdie type tape en swart isolation tape en een skerkie en een pen hier so. Merkpen. En dan plak ek nou maar as die gaaikies is op die swart, plak ek het toe met die isolation tape. Andersins plak ek het toe met hierdie. So ek sal dalk eers hierdie ene plak en dan die isolation tape boop. As ek my volgende groepering wil skiet. En ja, dis nou hoe. En hy staan 20 meter daar van my skietplek af. Ek het om met 'n laserstraalkie gemeet. Nou die eerste ding wat ek gedoen het, ek het groeperings begin skiet met verskillende pellets. Om te sien watter pellet geef my die beste akkuraatheid en so met hierdie spesifieke wimbiks. Ja, ek moet net sê, dit is 1.22 kaliber. Toe ek het hom gekoop met hierdie, maar dit sê nie is daar die grein of die gram of wat nie, maar dit is so om en by 15 grein pellets wat ek hom mee gekoop het, maar ek koop toe ook hierdie 1.36 gram, dis omtrent 18 grein, hulle sê nie die grein nie op die boksie nie, en hierdie hierdie is 1.870 gram of 13.43 grein, en hierdie is 1.03 gram, oftewel 15.89 grein. So, ek het toe nou, nadat ek hierdie boksie uitgeskiet het, het ek beproef die swaarder pellets, en ek het gevind dat hy werk nie lekker met die swaarder pellets nie, hy gee een terugskop wat hom minder akkuraat maak, so ek het opgehou, ja, hy is nog vol uit, ek het opgehou skiet met daai. Hierdie is die lichte exact jumbo, die bolo, whatever, pellets, die 13.43 grein, 0.870 grein. Ek het gevind, hy is een bietjie lig, een te lichte pellet, raak ook onstabiel in vlug, terwyl hy die licht trek. Jy kry, hy is nie verskrikkelijk onakkuraat nie, maar jy kry nie, ek het nie, hy het nie gewerk nie, hy is minder effectief gewees as die oorspronkelijk is, wat die selfde is as hierdie. Toe ek op die ouwe, ek het nog gevind, hierdie 1.03 gram of 15.89 grein van hierdie maak, het toen nou vir my die beste gewerk op hierdie wimbiks, so hierdie pakkie is al amper leeg, daarin is nog vol, so ek gaan nou net met dit aan, hierdie het ek toen nou maar gebere, hierdie daarin is leeg, hierdie het ek toen nou maar, ek bere dit nou maar vir whatever, maar ek skiet nie met dit nie, want hierdie is die beste cools. Ja, ek wil net vir julle wys, as ek nou jag met die wimbiks, ek het pellets in hierdie klein houerkie. En dis lekker gerieflik om saam met jou te dra, om saam met jou te dra, en as jy moet, want ek het baie gewok en stokkie, so op die plaas, op die plot, loop die lyndraad, of loop in die veld rond, daar sit duwe, ek het duwe uit die vuis uitgeskiet met hierdie wimbiks. So, ja, dit is net een oulike idee hoe jy jou pellets kan stoor makkelijk in jou sak saam met jou draan swaan. Nou, ek het meer as een voerplek, meer as een hoenderhok en voerplekke vir die hoenders, maar hierdie is die enigste plek wat het van so aard is, dat ek so lekker hinderlaagie kon opstel vir duive wat daar, hulle het baie hier ook kom eet, wat vir duive wat daar kom eet. Ek het die teiken daar opgestel van my skuifskiet en daar is koosbakke en
toe en ek het dan en dan het ek hierso dit vir my so dooie rissie gemaak. Hier is 'n meelsakkie met sand in. En dan het ek hierso 'n stoeltjie wat ek so lekker kan sit. Nou oom John by Pretoria Arms het vir my gesê ek moet hierdie ek moet eintlik die Wimbiks op 'n kussing rus as ek dooier skiet want om die terugspring te absorbeer, maar ek het gevind dit werk nie vir my nie. Want dit is een ding van hierdie Wimbiks, ek dink alle nekbreek Wimbikse het hulle jy weet daai terugspring. Want wanneer hy die veer begin vorentoe skiet, skop hy en dan as die veer vaslaan voor, skop hy ook en dis alles vir die wimp vir die pellet by die loop uit is. So jou nekbreek Wimbikse het nogal 'n erge terugskop wat die akkuraatheid erg beïnvloed. So dit is jou grootste bekommernis wanneer jy skiet is om daai skop te neutraliseer. Benewens dit wil ek vir julle sê dat hierdie Wimbiks geen groter probleme as enige ander nekbreek Wimbiks nie. Jy weet temperatuur speel 'n rol, ligdruk speel 'n rol en so aan, maar dit is nie die doel van hierdie video nie. Dit julle kan dit maar opkyk op ander video's. So wat ek toe nou gedoen het om 'n akkurate skootplasing te kry na heelwat eksperimente is die volgende. Wanneer ek skiet met die Wimbiks, vat ek hom nou hier op sy pistoolgreep en dan het ek hom rus ek hom nou daar op sy sandsakkie en dan het ek hierdie arm daar bo op gesit. En dan vat jy nou mooi dooier is en dan dan neutraliseer hy tot 'n groot mate die opspring en dan het ek my vinger hierso druk ek ver deur sodat as ek trek dat 'n mens so min as moontlik trek aan die Wimbik self. So dit was my tegniek wat ek ontwikkel het. Daar was 'n ander ek het 'n ander video gesien wat 'n ou wat praat van wat hy noem die artillery hold. Waar hy sê jy hou jou Wimbiks net so los op jou hand en jy hou hom loserig en as hy skop hy terug soos 'n artillery kanon. Hy sê dit is waarmee hy sy beste akkuraatheid kry. So elke ou moet maar eksperimenteer met wat jy vind die beste vir jou werk. Ek het gevind dit werk hierdie manier werk vir my en wanneer ek in die veld is en ek jag uit die vuis uit, ja, dan hou ek hom maar net so of ek sal my hand teen 'n boom of 'n ding sit en so op my hand dooier is vat. En dit is in effek dan maar die artillery hold en dan het jy nou weer jou probleem, jou eie beweerasie om raak te skiet. So, maar as jy in die veld walk and talk is daar nie hier in die bosveld is nie dooier is plekke regtig nie. Daar's altyd takke en goed voor. So. Right, so dit is hoe ek dan nou wat ek gevind het met die teleskoop. Jy moet net seker maak die teleskoop bly mooi styf en alles. Ek het gevind op 'n stadium hy begin bondskien en sien ek die teleskoop het losgeraak. So die mounts lyk vir my is nie van baie harde materiaal nie of wat ook al, ek weet nie. Dan gaan hy bietjie loserig, so ek het sommer permanente island keykie by my gehad tot ek nou gesien het hy sit mooi stewig. En wat ek ook vir julle kan wys is dat die op en af van hierdie Wimbiks se stelplekke. Hy wys op as jy hom opstel en skiet hy op. Maar die links en reg is verkeerd om. Ek weet nie, hulle het 'n fout gemaak. As jy hom links stel, dan skiet hy reg. So ek het dit in die praktyk agtergekom. So mense sal dit maar agterkom as jy die geweer self instel. En dan ja, hy het 'n syf wat outomaties as jy die loop knak, dan gaan hy op syf, so jy moet elke keer van syf af half oor die skiet. Dit is 'n positiewe ding. Ja, verder is dit nou maar net 'n Wimbiks. En
Sy skootplasing is vir my heeltemal bevredigend. Kan julle sien? Dood normaal, is enige rumbuk. En so skiet ek 5 groepering, 5 skote vir 'n groepering van 5 en dan gaan kyk ek en ek gaan so 'n groeperingkie skiet, dan gaan ek vir julle wys. Ja, iets wat ek vir julle moet sê en dit is 'n negatiewe ding is ek het gevind as ek nou die geweer mooi ingestel het en ek gaan skiet, dan skiet ek sommer 'n paar duwe. Ek het byvoorbeeld een Saterdag sommer 6 duwe geskiet, party van hulle uit die vyf uit en so aan. En dan die volgende dag as ek kom op die skietbaan, hier op my skietbaan skiet, dan is hy weer uitgestel. Sommere duim uit. Dan op 20 meter, dis baie. Dan moet ek hom van vooraf instel en so aan. Ek weet nie, want wanneer ek hom stel, wanneer ek nou aan hom stel, kyk, dit is hoe sy stelknoppies lyk. En soos ek sê, hierdie ene, die links en regs, is verkeerd om. Maar wanneer ek nou aan hom gestel het, gaan jy nou aan hom stel nie, maar wanneer ek aan hom gestel het, en net kamera nou net in focus kom weer, dan sal ek hom nou hierso weer tik, en hierso, al vier kante, laat hy nou mooi, laat as daar iets is wat moet in posisie inspring daar binnen, laat het gebeur. Maar ten spuite daarvan het ek gevind dat hy die volgende dag sommer heeltemal uit is, dan moet ek hom weer instel. Maar later het dit beter geraak. So ek weet nie, wil aanvaar vir die prys wat jy betaal het, is dit dalk nie 'n vreeslike goeie teleskoop nie. So ek weet nie. Nou, hier is my groepering wat ek nou net geskiet het. Dis vroeg die oggend, op 'n wintersoggend, dis koud. En dit is wat gebeur met 'n nekbreek windbuks en ek dink nie dit is uniek aan hierdie ene nie. Jy sal sien daar so is 'n skoot. Dan is daar 1, 2, 3 skote en dan is daar 'n skoot. So dis so ry van onder na bo of van bo na onder, maar almal is mooi in die middel. Nou, met 'n nekbreek windbuks en die veer en die werkende meganismes en die olie binne in hom, soos hy warmer word, skiet hy vinniger, dan gaan jy begin hoër skiet. So, as jy op 'n somersdag op 'n lekker warm dag skiet, dan skiet hy 'n goeie groepering. Wanneer jy op 'n koue dag die eerste paar skote skiet, dan maak hy so. Maar soos jy skiet, word hy nou warm, jou tweede en jou derde groeperings raak later heel wat beter. So, maar dit is nie uniek aan hierdie wimbuks nie, dit is nou maar, lyk my alle wimbukse is, nekbreek wimbukse is maar so, wat werk met 'n veer in. Sien, hier is die tweede groepering en hy sal heel wat beter, inteendeel hy is goed. Daar is dit, 1, 2, 3, 4, daai 4 is al 3 duive. Binne, jy sal die duif raak skiet daar, miskien daai en om dalk, hang af, limoenduifie is nogal klein, hier is om dalk net mis daar, of dier die veere, maar die 3 is duive, en dan is daar een rondloper. Nou, die type goed gebeur, dit is nie altyd jou skuld nie, dit is dikwels maar die geweer, en die temperature, en die lichtdruk, en sulke type goed. Dit kan seker maar jou skuld ook wees, ek is nou nie een skerpskutter nie, maar ek sal nie stel in hierdie wimbuks nie, op 20 meter, hy is reg, hy skiet reg. Sarsie van 5 skote, wat van bo na onder getref het, en toe is sy werkende meganisme nou warm, nou, en los, nou skiet hy reg. So, ja, ek het lanklaas hierdie wimbuks ingestel, 'n paar dae gelede, of 'n paar, kan ek sê, skuifskiete gelede, en die teleskoop het mooi ingeblei hierdie laaste
groepering was goed geweest. So die kritiek van mij dat hij in die begin somme vanzelf uitgegaan het oor nacht, dit het gestabiliseer, hy is nou reg. So, okay, maar ek het nou besluit, want ek het toen nou vir my entry level PCP Winbox ook gaan koop, en ek het besluit, want hy kom sonder 'n teleskoop, weet, en ek het besluit, ek gaan nie extra teleskoop koop nie, ek gaan hierdie teleskoop sommer afhaal en op die PCP Winbox sit, omrede hierdie Winbox se akkuraatheid is maximum 20 meter, ek dink nie, ja, jy kan 25 meter probeer, maar ek probeer om binnen 20 meter van my teiken af te wees, wat bietjie moeilik is, as jy walk and stalk en so aan, so dis hoekom ek ge-upgrade het, maar so wat ek besluit het, ek gaan hierdie teleskoop afhaal, en op die PCP sit, en hierdie ene gaan ek hou as 'n oop versier, want die teiken is so naby, jy het nie regtig 'n teleskoop nodig nie, en so hy skroef maar net met die Allen key los, ek gaan hom nou gauw afhaal. Nou, hierdie Winbox se oop versier het soos een glow in the dark merkertjies, hierso, en die voorste ene, en julle hoe lekker jy dit kan sien nie, bietjie uit focus uit, met die cellfoon van my, maar jy kan het sien. So, jy mik eindelijk lekker hoor. Ek gaan nou paar skote skiet so, ek het al voorheen die teleskoop afgaan en weer teruggesit, so ek gaan hom nou maar so instel. Ek het hom nou begin instel en sy hoogte is nou reg, hy stel, hier die hoogte stel makkelijk daar, en dan links en rechts, hierso, en toe moes ek hom nou bly links stel om hom op teiken te kry, totdat hy glow in die linkerkantse gedeeltekie weggeraak het achter hierdie versier. So dis een punt van kritiek, want hierdie versier achter en voor is vast, jy kan dit nie skuif nie, en hy is nog nie heeltemal op teiken, hy moet nog verder links gaan. So wat ek nou gaan doen, hierdie goed is plastiek, ek gaan net daai dingetjie afsaag. Ek gaan hom net daar afsaag, dan kan een mens hom nog verder links stel, en dit behoort dan die probleem op te los, ek gaan vir julle wys. Ok, ek het besluit, ek gaan nie hierdie modifikasiekie doen nie, want ek gaan hierdie Winbox vir my dochter gee. Sy moet self besluit of sy die modifikasie wil gedoen wil hee of nie, modifikasie, en indien wel sal ek haar daarmee help, maar gaan dit nie nou doen nie, en ek gaan dit ook nie wys op hierdie video nie, maar dit is net 'n kwestie van saag daai gedeeltiekie af. Ja, net 'n algemene ding ook oor Winboxe wat ek gepraat het met oom John is, een mens doe nie rarig onderhoud op een Winbox nie, jy maak nie sy loop rarig skoon, en jy weet, en hierdie cilinder waar die veer is, dit is toe verseel, dit bly net so, so een Winbox, so nekweek Winbox in elk geval, los jy net so, jy skiet met hom, jy maak nie sy loop skoon, jy doe niks aan hom nie, tot hy een dag uit mekaar val, maar dis maar net een algemene Winbox ding. Call of Duty. Ek moet myself beskerm teen vyandelike duiwe. This is Africa. My eerste vink met die Winbox is een baie klein teikenkie. Daai rooi is nie bloed nie, dit is hoe hy lyk. Hulle daar by daai neste kom sit, shame.